Kom maar sit. Ek wil vanoggend graag vir ons die gelofte voorlees. Hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde om 'n gelofte aan hom te doen dat as hy ons sal beskerm, ons vyand in ons hande sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n Sabbat tot sy eer sal deurbring. En dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag. En dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslag. Want die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van die oorwinning aan hom te gee. Dit is die gelofte wat afgelê is 16 Desember 1838. En wanneer ons dink oor die gelofte, dan moet ons dit sien uit die lig van dat hulle absolute vertroue geplaas het in wie God is en wat God kan doen. En toe ek nou begin om 'n boodskap te kies vir vandag, toe ek het alles uitgewerk, nê, en ek het alles vir June gestuur en toe sê die Here vir my nee. Dis nie die regte boodskap nie. Maar hy sê ook toe nou nie vir my wat nie. So en toe gaan soek ek nou en toe Sondag gister. Toe kry ek die boodskap wat ek moet preek vandag. En wanneer ons na die woord van die Here luister, dan moet ons besef wie God is. En dat soos ons voorvaders en soos almal wat voor ons gekom het, hulle vertroue in God stel, dat ons presies dieselfde sal doen. Dat ons God sal soek vir wie hy is. So ons moet altyd besef dat dit wat in die geskiedenis gebeur het, was 'n wonderwerk wat God gedoen het. Ons moet probeer om ons polities daarvan vry te maak en om te sien wie God is en wat hy kan doen in elkeen van ons se lewe. En wanneer ons sy woord lees, dat ons sal besef wie hy regtig is en hoe lief hy vir elkeen van ons is. So vanoggend se gedeelte wil ek vir julle vra om te staan wanneer ek die woord van die Here gaan lees. Ons gaan lees uit Psalm 46. So julle kan staan en dan, as julle kan staan, dan doen julle dit en dan lees ek vir ons uit Psalm 46. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd daar om te help in tye van nood. Daarom is ons nie bang nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in God se stad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar. Die stad sal nie wankel nie. God sal hom help nog voor die môre kom. Nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, dan smelt die aarde weg. Die Here die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom kyk wat God gedoen het. Watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy ophou, pile en bo verbreek hy, spiese slaan hy stikkend, oorlogwaans verbrand hy met vuur. En dan vers 11 sê, bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies en hoog bo die aarde. Here ons God, ons dankie dat U 'n groot en 'n almagtige God is. En dat ons vanoggend ook op hierdie spesiale dag kan kom om te kom erken wie U is en wat U in die geskiedenis gedoen het en wat U vandag doen en wat U in die toekoms ook sal doen. Dat U die almagtige God is, alomteenwoordig, alwetend en dat ons vandag ook ons lewens in U hande kan plaas
en kan weet dat U vandag ook ons God is. Ek bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. So baie keer wanneer ons die psalms lees, jy sal nou daai psalm lees en wat belangrik is om te verstaan van alles in die Bybel. Alles gaan oor konteks en oor verband. So dit is baie belangrik dat ons die konteks moet verstaan waarin hierdie gedeelte afspeel. So jy kan in jou kop nou 'n sekere prentjie hê oor waaroor hierdie psalm gaan, maar dit is belangrik dat ons die konteks sal moet verstaan waarin dit geskryf is. Nou die konteks daarvan is dat 701 jaar voor Christus het die koning van Assirië Jerusalem aangeval. Dit is die konteks. Dit is waarin hierdie psalm geskryf is. Nou die Assiriërs was geweldige wrede mense gewees. En ek was nou nog nooit self in 'n oorlogssituasie nie, so ek weet nou nie hoe voel dit om in 'n stad te wees as daar 'n klomp mense is wat jou wil doodmaak nie. Maar wat ons moet verstaan van die Assiriërs is dat hulle geweldig wreed was. En voordat hulle begin oorlog maak het teen iemand, dan het hulle sulke klei tablette gehad wat hulle prentjies op geteken het. Dan hulle het sielkundig oorlog gevoer met mense. Voor die oorlog, tydens die oorlog en ook daarna. Dan stuur hulle vir die mense in die stad sulke klei tablette om vir hulle te wys wat hulle met hulle gaan doen. So hulle sê vir hulle, weet jy wat, ons is rondom julle stad en dit is wat ons met julle gaan doen. En een van die goeders wat hulle gedoen het is dat, ek weet nie of julle impalement ken nie, dit is 'n verskriklike dood om te sterf. So dis gewoonlik 'n spies of 'n paal wat hulle vat en dan van agteraf in iemand indruk deur al sy organe. Daar word gesê dat hulle het kruisiging ontwerp en die Romeine het dit vervolmaak. Dit is hoe wreed hierdie ouens was. Hulle het byvoorbeeld mense se ore afgesny of sy neus en dan maak hulle vir hulle krale as 'n bewys van wat hulle bereik het. So dit is wat gebeur het in hierdie tyd en dit is die konteks waarin hierdie psalm geskryf is. Dat rondom die stad van Jerusalem het mense begin om in angs te lewe oor wat met hulle gaan gebeur. Oor wat hierdie Syriërs met hulle gaan doen. En dan begin die psalmskrywer met hierdie woorde. Hy sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd daar in tyd van nood. Hierdie Assiriërs, wie van julle het Taken gesien? Weet julle wat is Taken? Taken die fliek. Okay, Liam Neeson speel daarin en hulle het sy dogter ontvoer en dan is daar 'n tweede een, dan ontvoer hulle sy vrou en dan daar's 'n klomp van hulle. En iets wat hy gesê het, nê, toe hy met die skelm praat wat sy vrou ontvoer het, toe sê hy vir hulle, "But what I do have is a very particular set of skills." Nou dink vir jouself, daar is 185,000 mense buitekant jou stad wat 'n baie spesifieke skill het en vir jou duidelik laat verstaan wat hy met jou gaan doen. En dan begin hierdie psalmskrywer en hy sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy is altyd daar om te help in tye van nood. In tye van angstigheid. En die volk van God was duidelik bewus van wat met hulle gaan gebeur en wat die uiteinde daarvan gaan wees. Nie eers om te praat wat hulle gesê het, wat hulle met hulle vroue en kinders gaan doen nie. Want daaroor kan 'n mens eintlik nie eers praat nie. En in hierdie situasie van hopeloosheid kom die skrywer van hierdie psalm en dan sê hy dat God is altyd beskikbaar. God is altyd daar in tye van nood. God is ons beskermer. Hy is in beheer van alles. En nou 2000 jaar later,
2700 jaar later, wat beteken dit dan nou vir ons vandag? Want God sê vir ons, hy sê vir ons, hy is vir ons 'n toevlug en 'n beskermer. Hy was nog altyd daar. Die Engels sê, he's always ready. Hy is altyd gereed om te help in tye van nood. God is altyd daar. En wat ons moet verstaan is, daar's niks in my en jou lewe wat God onkant kan vang. Die gedeelte sê God is altyd gereed. Met ander woorde, daar's niks wat God ewe skielik sê, maar ek het dit nie verwag nie. Of ek is nie gereed om te help nie. Of dit het my verras. Dit is glad nie wie God is nie. Hy is alwetend, hy is almagtig, hy weet alles. Hy is die een wat altyd daar is om ons te help in watse omstandighede ons ook al mag deurgaan. En wanneer jy die Hebreëse teks gaan lees, dan is daai gedeelte wat sê bereid om te help in tye van nood, bestaan eintlik uit 2 woorde uit. Die eerste woord is nimsa. Sê nimsa, nimsa, né? Sodat jy dit nie vergeet wanneer jy nou uitloop. Nimsa. Nimsa beteken om God te ontdek, om God te kan beleef, om God te kan ervaar vir iets wat hy doen in jou lewe. So ek kan vir jou vertel hoe dit was die dag toe ons by Wiek Falls was. Ek kan vir jou vertel hoe dit gevoel het toe die water oor ons sprei. Ek kan vir jou vertel van my ma se vlaakoek. Ek sien so uit want volgende week is Kersfees. Okay? Dan gaan ons weer vlaakoek eet, né? Ek kan vir jou vertel van my dogter, my favorite, wink wink, peppermint crisp taart, né? So as jy my nou wil bederf, dan maak jy nou vir my 'n nice peppermint crisp taart. Ek kan vir jou vertel daarvan, ek kan vir jou vertel hoe dit proe, ek kan vir jou vertel hoe dit smelt in jou mond. Maar as jy dit nie self ervaar het nie, kan jy nie regtig verstaan wat ek vir jou probeer sê nie. En dit is wat hierdie woord beteken. Dit beteken om God te ontdek vir wie hy is, om God te beleef, om God te ervaar in jou lewe. Nie net dat iemand anders jou vertel nie, maar om werklik waar te weet wie hy is. Dat ons elke dag, ook nou, kan verstaan wie God is, dat ons hom kan ervaar in ons lewe, dat ons hom kan beleef, te midde van al ons omstandighede en alles wat gebeur in ons wêreld en alles wat gebeur in Suid-Afrika, dat ons kan weet wie God is, dat ons hom nie net hoor van hom nie, maar dat ons hom beleef, dat hy deel is van ons lewens, te midde van ons omstandighede. Die ander woord is meod, M-E-O-D, nimsa, meod. Dit is die 2 woorde. Meod beteken exceedingly abundantly, oormatig, oorvloedig. Dit beteken meer as wat ons verwag. Een van die skrywers het gesê, hy gebruik die woord om te sê, it's the muchness of God. As jy God se teenwoordigheid ervaar, as jy God ervaar in jou lewe, dan is daar nog baie meer. Hy is groter as enige van ons probleme. Hy is groter as enige van ons uitdagings wat ons het. Hy is 'n wonderlike God. Hy is teenwoordig, ons moet hom ervaar en ons moet weet wie hy is. Hierdie vers sê eintlik, in tye van nood is daar 'n uitbundige, oormatige oorvloed van God se oorvloedige beskerming, voorsiening en krag. Dit is wie God is. Hy's nie maar net 'n God wat ver is, 'n God wat ons van hoor nie. Hy is 'n God wat jy kan ervaar, wat deel is van jou lewe. En meer as dit, dat hy help in tye van nood, dat hy meer voorsien as wat jy ooit kan verwag. So die vraag is nou, wat beteken dit vir ons vandag? Ons weet dat ons voorvaders het op daardie dag, 16 Desember, het hulle die oorvloedige teenwoordigheid van God ervaar. En daar het 'n wonderwerk plaasgevind, dat mense se lewens gered is. Ons weet dat wanneer ons hierdie Psalm lees, dat die psalmskrywer sê, dat God is oorvloedig, daar is meer as wat ons ooit kan dink.
As jy 'n gedagte van God het, van wat hy in jou lewe kan doen, dan moet jy dit maal met 1000. Want dit is wat alles in God is. En wat is die impak daarvan in elkeen van ons se lewens vandag? So die vraag wat ek vir jou wil vra is, wie is God vir jou? Wie is God in jou lewe? Wat beteken hierdie ding van God is vir ons 'n toevlug en hy is vir ons 'n beskerming en hy is altyd gereed om te help in tye van nood? Wanneer jy angstigheid ervaar, wanneer daar 'n wêreldwye pandemie is, want ek sien nou oral op Facebook, almal is nou weer in rep en roer oor die verkoue in Engeland. Wanneer daai goeters kom, wanneer daai nuus kom, wat beteken God vir jou? Wanneer jy slegte nuus kry oor jou gesondheid, wat beteken God vir jou? Wanneer daar 'n kind in jou lewe is wat nie op die regte pad is nie, wat beteken God vir jou? Wanneer jy dink dat jou geloof sterk is en dan ewe skielik kom jy agter dit is nie so sterk as wat jy gedink het nie, wat beteken God vir jou? Want God is meer as wat ons kan dink. Hy is oorvloedig. Hy is altyd daar, hy is altyd teenwoordig. Wie is God vir jou? En hierdie is die goeie nuus, waaroor min mense praat, want as jy die nuus aansit, is dit altyd net negatief. Maar hier is die goeie nuus. Wanneer jy angstig is, dan is God die een wat vir jou vrede gee. Wanneer jy seer het, is God die een wat jou vertroos. Wanneer jy gesondig het, dan sê die woord van God vir jou, hy is jou regverdigheid, hy vergewe jou sondes. Wanneer jy nie weet wat om te doen nie, dan sê die Bybel vir jou dat God is die een wat vir ons die rigting gee. Hy is die lamp vir ons voet. Hy is die lig op ons pad. Dit is wie God is. As jy dink jy nie meer kan aangaan nie, dan is God die een wat vir jou die krag gee. As jy geen hoop meer het, is God die een wat hoop gee. As dit donker is in jou wêreld, is God die lig vir jou wêreld. As moeilikheid en swaar kry jou bedreig, dan sê die woord vir ons, hy is ons skild, hy is ons rots, hy is ons veilige vesting, dit is waarna toe ons hardloop, dit is wie God is. Hy is nog altyd dieselfde. Hy sal nooit verander nie. Wie is God vir jou? God is vir jou presies wie jy wil hê hy moet wees. Want al is hy 'n almagtige God, al is hy alomteenwoordig, al is hy alomwetend, al hou hy die hele skepping in sy hand. Hy is so lief vir jou, dat hy presies weet wat in jou lewe aangaan. Dan skryf die psalmskrywer, hy sê, nasies kan raas en koninkryke kan wankel, maar as God sy stem laat hoor, dan smelt die aarde weg. Die Engels sê, the thunderous voice of God. Die oordonderende stem van God. Die Here die Almagtige, the God of heaven's armies, is by ons, sê die Here van Israel, en hy is vir ons 'n beskutting. God is by ons. Wie is Jesus Christus? Jesus Christus is Immanuel, hy is God met ons. Hy het ons lief, hy het sy lewe vir ons kom gee, hy het gesterwe sodat ons vergewe kan word, dat ons nuut gemaak kan word, dat ons vry kan word, dat ons skoon gewas kan word. Dit is wat Jesus Christus vir ons gedoen het. God is nie maar net iemand wat uit die hemel geskree het, dat hy lief is vir mense nie. God het gekom en sy seun gegee en kom wys hoe lief is hy vir mense. En hoeveel hy vir ons omgee. Dat Christus Jesus vir ons kom sterf het. In tye van nood is God presies wie jy nodig het. Alles is onder sy beheer. Alles wat bestaan. Hy is heersend, hy is soewerein, hy is in beheer van alles. En daardie groot God gee om vir elke detail in jou lewe. Wat in jou lewe gebeur. Want die psalmskrywer kom en hy sê, kom kyk wat God gedoen het.
Moenie langer een kant staan, moenie langer buitekant wees, moenie langer wonder wie God is nie, maar kom kyk, kom ervaar, Nimsa, kom ervaar die teenwoordigheid van God. En weet dat hy vir ons lief is. God is die rots waarop ons alles bou. Hy's groot genoeg om alles te beheer, en hy is liefdevol genoeg om te gee vir elke klein detail in jou lewe. En ek wil vir jou dit sê, as dit groot genoeg is om oor te worry, dan is dit groot genoeg om daaroor te bid. Dat God, wanneer ons die gevaar sien, wanneer ons die uitdaging sien van die wêreld, wanneer ons sien dat ons vyande ons bedreig, wanneer ons sien dat die geestelike vyand ons bedreig, dan moet ons weet dat God is die een wat altyd in beheer is en dat hy altyd bereid is om te help. Dit is wie ons God is. En dit is die goeie nuus. En ek wens ek kon nou hier stop. Want het jy al ooit 'n deel in die Bybel gelees wat jou ongemaklik maak? Anyone? Of is dit net ek? Okay. Wat vir jou sê, maar ek like van die nice goed, ek like van hierdie ding, né? Wat sê dat God teenwoordig is. Ek hou daarvan om te sê dat ons God kan ervaar. Ek hou daarvan dat ons kan weet wie God is. Ek hou daarvan dat ek kan weet dat God my beskerm. Dis nice om te hoor. Maar dan is daar 'n volgende gedeelte. Stel jouself voor dat jy is in Jerusalem en jy het nou net in die pos 'n klei tablet gekry. Want daai tyd was daar nou nog nie posduwe sulke goed nie. Tensy hulle dit met arende rondgevlieg het. Want 'n klei tablet is redelik swaar. Wat hulle vir jou sê wat ons met jou gaan doen. Wat hulle vir jou sê wat hulle met jou kinders gaan doen. Dit waarvoor jy jou hele lewe lank gewerk het, word bedreig. Dat jy hoor die hoewe van die perde en jy hoor die kap van die swaarde. En dan sê die Here vir jou, bedaar en weet dat ek God is. Die engel sê, be still. Dis alles goed en wel om te hoor hoe groot God is. Dis alles goed en wel om te hoor dat ons God kan ervaar, dat hy altyd daar is in tye van nood, dat hy altyd bereid is om te kan help. En dan kom sê God vir jou, te midde van alles wat aangaan, te midde van alles wat gebeur in Suid-Afrika, te midde van al die politiek en al die korrupsie en al die geliegery, kom sê God vir jou, wees stil. Hy sê nie vir jou, worry en weet ek is God nie. Hy sê nie vir jou, wees angstig en weet ek is God nie. Hy sê nie vir jou, maak alles bymekaar en kry nog, gaan koop blikkies kos en toiletpapier en bære dit iewers anders, en weet dat ek God is nie. Hy sê vir jou, wees stil en weet dat ek God is. Ek hou nie daarvan om stil te wees. Kyk, my vrou kan die hele dag stil wees. Okay? Sit een kant, have a nice day. Ek kan 2 dae vakansie hou. Dan wil ek weet wat by die werk aangaan. Dan wil ek weet wat gebeur. Want ek wil in beheer wees van alles. As ek stil is, dan beteken dit ek is onproduktief. En ek kan niks doen nie. Ek is nie in beheer nie. Ek kan nie gehoor word nie. Ek kan nie gesien word nie. En dan partykeer dan sê God vir ons, jy moet net verstaan dat jy is nie regtig so belangrik nie. Ek is belangrik. Wees stil en weet dat ek God is. Want daar is party oorloë wat nie onsin is om te veg nie. Daar is party situasies waarin ons net geen beheer het nie. Daar is partykeer goed in ons lewe wat gebeur waarin ons niks kan doen nie. En in daai omstandighede, in plaas daarvan om paniekerig te raak en om te probeer om goeders te kan doen,
Wees stil en weet dat ek God is. Dat ek in beheer is. Wees stil, daai woord is Rafa. Dit beteken to give yourself a break. So wie kort 'n break? Anyone? Wie kort 'n break? Wie kort 'n break? Dit help nie steek jou hand op nie, jy moet hom kom haal. Wie kort 'n break? Ja, okay, daar's een, die tannie met die koekies, wat altyd die koekies uit wil kry, chocolate vandag, daarso. Sometimes you have to take a break. Partykeer moet ons net alles laat gaan en God laat toelaat om te wees wie hy is. Om te doen wat hy die beste kan doen. Mag jy dit nie nou eet nie? Man, jy mag nie kos in die teater eet nie. Okay? En dit is net nodig dat ons partykeer net moet stil raak en weet wie God is. Nie angstig nie. Nie gespanne nie. En ek preek nie met jou, ek preek nie vir julle nie, ek preek vir myself. As jy kan assosieer daarmee, is dit goed so. Maar ons moet weet wie God is en hy sê, te midde van dit wat jy sien, te midde van dit wat jy hoor, te midde van die vyand wat op pad is en wat jou lewe bedreig en wat alles bedreig waarvoor jy gewerk het, want ons as mans is ingestel daarop, ons moet beskerm. Ons moet ons vroue en ons kinders beskerm, ons moet sorg. Dit is wie ons is, dit is hoe God ons gemaak het. En nou sê jy vir my, ek moet niks doen nie. Want partykeer kan ons niks doen nie. Ons moet weet dat ons God kan ervaar. Ons moet weet van die muchness of God. Dat hy meer is as wat ons verwag. Dat wanneer ons God ontdek en ons sien sy liefde, daar is nog soveel meer wat hy vir ons wil gee. Die wonderwerk van hierdie gedeelte is nie in die Psalm self nie. Want die vraag is, wat het met hierdie mense gebeur? Wat het gebeur met Jerusalem? Die stad waarvan God gesê het, ek is in beheer. Die stad waarvan God gesê het, julle sal my oorvloedigheid ervaar. Die stad waarvan God gesê het, wees stil en weet dat ek God is. So as jy kan onthou of notas kan maak, kan jy gaan lees in 2 Kronieke hoofstuk 32 of 2 Konings hoofstuk 19. Dit is waar hierdie veldslag uitgebeeld word en wat gebeur het en wat God gedoen het. En dat koning Hiskia gebid het tot God en geroep het tot God. Die God wat altyd bereid is om te help. Die God wat altyd in staat is, wat nooit ontkant gevang word met enige iets nie. En Hiskia bid tot hierdie God, want hy weet dat die koning van Assirië is op pad, en hy weet wat hierdie mense doen, en hy weet wat met die stad gaan gebeur, en dan bid hy en hy roep tot God. En wat doen die Here? Hy stuur 1 engel. 1. Nie 'n legio engels nie. Engele, nie engels nie. Engele. Nie 'n legio van dit nie. Nie sy gunsteling 10 nie. Maar 1. 1 om 185,000 vyande te verslaan. Dit is hoe almagtig ons God is. Want God is presies wat ons nodig het. En soveel meer. Ons God is groot genoeg om die hele wêreld in sy hande te kan hou, om alles in stand te hou, om ver te kan doen bo wat ons kan dink of bid of vra. En tog is hy so liefdevol om te gee vir elke klein detail in jou lewe.
En dat wanneer jy tot God roep, dan is hy die een wat sê dat hy is altyd bereid om te help, hy is altyd bereid om te luister, en in tye van nood is hy altyd daar om te help. En hy sê vir ons, wees stil, en bedaar, en weet, dat ek God is. Want daar is vandag van julle, wat moet hoor, pa, wees stil, ma, wees stil, oupa en ouma, wees stil, my kind, wees stil, en weet, dat ek God is, dat die almagtige God van alles, ook ons God is, wat vir ons lief is, wat soveel meer kan doen, as wat ons ooit kan bid of vra. En dat wanneer ons hierdie dag vier, as 'n Sabbatdag, as 'n dag van God, dat ons nooit sal vergeet, dat ons voorvaders op God vertrou het, dat die mense van Psalm 46 op God vertrou het, en dat jy vandag op God kan vertrou. Want party van julle, soos wat God een engel gestuur het, party van julle het een woord nodig, een woord van bemoediging, een boodskap, een lied, een vers, net een ding, wat daai storm en al daai goed wat in jou kop aangaan, kan stilmaak, want dit is wie ons God is. Almagtig, verhewe, en so liefdevol, dat hy sê, ek is altyd bereid om jou te help. Ek is altyd gewillig. En Rafa 'n bietjie. Take a break. En laat God toe om te werk in jou lewe, soos net hy kan. Here, ons God, ons dankie, Here, vir die wete dat ons het, dat baie keer in ons onstuimige lewe en in ons wêreld wat so de mekaar is, Here, dat ons soveel keer soek na goed om self te doen, om onsself te help, om onsself vry te maak, om onsself uit ons probleme uit te kry, en partykeer al wat ons nodig het, is om stil te word en te erken dat U God is, en dat U in beheer is. Dankie God dat ons kan weet dat U groot genoeg is om alles in stand te hou, en dat U alwetend is en almagtig is en alomteenwoordig is, maar dat U ook so liefdevol is om te gee vir elke klein detail in ons lewens. Want dit is wie U is. U is God met ons, Immanuel. U, Jesus Christus, het mens geword, sodat ons kan lewe. Ons dankie, Here, vir U goedheid. Ons dankie vir die guns, ons dankie vir die Heilige Gees wat in ons lewe is, om ons te kom oortuig van hierdie woord vanoggend, en dat ons die teenwoordigheid kan ervaar. Ek bid dat U met ons sal wees deur hierdie dag verder, en ook in hierdie tyd waarin ons gaan, Here, dat ons sal besef die grootheid en die goedheid van God, deur dit wat Christus vir ons gedoen het. Ek bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen.